Soos iemand eendag my gesê het, wat is die definisie van 'n agtergeblewene? Aan die ander kant hier aan die tuisfront, ons weet almal van Fort Hare daar in Alice tussen King Williamstown en Adelaide, wat verlede week deur die studente afgebrand is. En dit is eintlik skokkend dat 'n universiteit met so lank geskiedenis, wat se hoofdoel was hoofsaaklik om aan swart mense universiteitsopleiding te gee, op die ou einde afgebrand word uit woede uit. Maar daar sal nie 'n nuwe een gebou word nie, nie deur hulle nie. Soos iemand eendag vir my gesê het, wat is die definisie van 'n agtergeblewene? 'n Agtergeblewene is die een wat op die perron in die oggend staan en wag vir die trein wat hy gisteraand afgebrand het. Want dieselfde is manne, mense, gedoentes, wat julle ook al wil noem, barbare, wat hierdie universiteit, wat primêr aan hulle behoeftes voldoen, afgebrand is, sal waarskynlik vandag, môre, oormôre weer by die hekke opdaag in die hoop om klas te loop. Terwyl daar duisende jong matrikulante wat sou gaan studeer het, nou nie meer geakkommodeer kan word nie.